Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemiddag en baie welkom by 'n nuusfokus op Maandag 15 Januarie. Dit het pas 1 uur geword en in ons nuusbulletin, die DA dring aan die Menseregte Kommissie moet die SASSA ondersoek afhandel. Die regering gaan 'n program bekendstel om aktiewe burgery aan te moedig en talle strande word deur die Tjekrekening munisipaliteit gesluit. Die DA sê hy het 'n vorderingsverslag van die Suid-Afrikaanse Menseregte Kommissie versoek oor sy ondersoek na die volgehoue krisis wat SASSA se uitbetaling van maatskaplike toelaas betref. Die party het verlede jaar 'n amptelike klag by die kommissie ingedien nadat 'n reeks toelaas nie uitbetaal is nie wat kwesbare ontvangers negatief geraak het. Bridget Masango van die DA sê dit is kommerwekkend dat die jongste mislukking om toelaas te betaal 150.000 begunstigdes sonder hulle Januarie geld gelaat het. A response to a DA parliamentary question by Minister of Social Development, Minister Lindiwe Zulu, revealed that the South African Social Security Verskoning, die klanke daar weggeraak. Die regering se kommunikasie en inligtingstelsel gaan die week 'n program van 13 episodes met die titel Citizens Connect bekendstel wat deur adverteerders befonds is. Die maatskaplike werklikheidsprogram het regeringsinhoud, praktiese voorstellings en gesprekke oor geslagsgeweld, vrouemoorde, teen korrupsie en die regering se plan vir ekonomiese herstel en heropbou. Die departement sê die regering is daartoe verbind om 'n wye gehoor te bereik en inhoud met sterk trefkrag te lewer. Die Gautengse LER vir vervoer en logistiek, Kidiboni Diale Tlabeda, sê haar departement sal hierdie maand en langer voortgaan om in aangewese brandpuntgebiede padveiligheidsoperasies uit te voer. Die doel is om padsterftes te verminder deur mense te onderrig oor padveiligheid, verantwoordelike padgebruik aan te moedig en geen verdraagsaamheid te toon wat wetteloosheid en dronkbestuur betref nie. Die Gautengse ingrypingseenheid vir openbare vervoer sê hy sal voortgaan om nakoming en sigbaarheid op provinsiale paaie te monitor en te verseker. AfriForum in die noorde van Gauteng sê hy sal vanjaar voortgaan met sy skoonmaakveldtog in Pretoria Noord. Die organisasie het verlede week begin om parke insluitend Joopie Park skoon te maak deur vullis te verwyder, gras te sny, boomtakke af te saag en stortingsterreine op te ruim. AfriForum sê hulle doel is 'n beter en skoner omgewing. Die Tjekrekening munisipaliteit het alle strande in die noorde en sommige in die suide tot verdere kennisgewing gesluit. Dit volg nadat swaar reën oor die naweek die watergehalte in die streek nadelig beïnvloed het. KwaZulu-Natal se departement van samewerkende regering en tradisionele sake se woordvoerder Siboniso Mngadi sê die swaar neerslae het gebiede oorstroom en opdrifsels is in riviere en na die see gespoel. Die Suid-Afrikaanse Inkomstediens het 'n strafregtelike saak teen die Soedanese sakeman Hassim Mustafa aanhange gemaak. Hy het in Desember 2019 20 buffels vir 10,82 miljoen rand kontant gekoop op president Cyril Ramaphosa se plaas in Limpopo, Palapala.
Ramaphosa het gesê dit was Mustafa se geld wat in Februarie 2020 op sy plaas gesteel is. Volgens News24 berus die saak op 'n dokument, vermoedelik 'n afskrif van die verklaring van buitelandse valuta wat Mustafa aan die polisie en inkomstediens gegee het. Die vermoede bestaan dat die dokument vals is. 'n Vulkaan het in Suidwes IJsland uitgebars met gesmelte lava wat die buitewyke van 'n klein vissersdorpie bereik het en wat sommige huise aan die brand laat slaan het. Die dorp is vroeër die tweede keer sedert November ontruim weens vrese dat 'n uitbarsting enige oomblik kan plaasvind te midde van swaarder seismiese aktiwiteit. Reuters berig die owerhede het verklaar niemand is in gevaar nie. Fonteine van gesmelte klip en rook het by krake in die grond uitgeblaas oor 'n wye gebied tot by die dorp Grindavik, waar minstens een huis aan die brand geslaan het, volgens beeldmateriaal wat deur plaaslike mediahuise uitgereik is. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.64 teen die dollar, R20.42 teen die euro en R23.74 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $42.623.48 en die prys van goud is $2056.86 per fyn ons, terwyl Brent ruolie teen $77.97 per vat verhandel. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Hallo, ek is Johan de Plooy en jou sportnuus vanmiddag begin met die tennisseisoen se eerste Grand Slam. Verdedigende kampioen Novak Djokovic het groot geskrik in die eerste ronde van die Australiese Ope, maar hy bly op koers vir sy 11de titel in Melbourne en 'n nuwe rekord van 25 Grand Slams. Die Serveer het meer as 4 ure nodig gehad om die 18-jarige kwalifiseerder Dino Prežmec van Kroatië met 6-2, 6-7, 6-3 en 6-4 te klop. Djokovic was vol lof vir sy jong opponent. It was some grueling rallies. I mean, very physical game. I mean, almost 4 hours for 4 sets. It felt at some point that I was playing myself in the mirror already. He's got an incredible defense, especially from the backhand side, and very all-round game. For an 18-year-old, I'm most impressed with his physical state and also mentality. In cricket is dit die Paul Royals wat met 10 lopies gewen het teen die Pretoria Capitals in 'n hoë telling SA20 wedstryd in Centurion. 'n Vennootskap van 141 tussen Mitchell van Buren en David Miller het gehelp dat die Royals 210 vir 3 aanteken. Riley Rousseau en Will Jacks het toe gevaarlik gelyk met 'n vennootskap van 147, maar speler van die wedstryd Lungi Ngidi het 4 paaltjies geneem om die Capitals te beperk tot 200 vir 7. I think the batsmen did very well to set that game up for us. When we came out to bowl, I was trying to set them up, put my slip in place, so I kind of showed them what I was going to do with the ball, and it seemed to work. It was a bit nerve-wracking when Riley and Jax got a partnership going. Our main thing was to keep calm, stick to our game plans, and eventually in the end, it sort of worked in our favour. In rugby is die Cheetahs se kaptein Victor Senekete wat sê dat swak dissipline en 'n verlies aan fokus hulle 'n oorwinning teen Pau in Amsterdam gekos het. Die Bloemfontein se span het gister in hulle Europese uitdagbeker wedstryd met 20-33 vasgeval teen die Franse span.
En laastens die Afrika Nasies beker het die naweek afgeskop in die Ivoorkus. Daar was gister 3 wedstryde gespeel, 1 elk gelykopstryd tussen Nigerië en Ekwatoriaal Guinea, 2 elk tussen Egipte en Mosambiek, terwyl die Kaapverdiese eilande met 2-1 gewen het teen Ghana. En dis jou jongste sportnuus. Dit was Johan Deploy met die sportnuus, dis 9 minute oor 1, jy kyk na Nuusfokus hier op Nuuspod, en vanmiddag fokus ons op die geval David Teeger. Nou Cricket Suid-Afrika sê die Sionistiese Federasie van Suid-Afrika is besig om die grondwet te oortree en hy diskrimineer met sy besluit om die Joodse kaptein David Teeger van Suid-Afrika se onder 19 cricketspan van sy pligte te onthef. Ons het ook in ander koerante die afgelope naweek gesien hoe 'n groot bohaai hierdie storie veroorsaak het en eerste aan die beurt op in ons gesprek vanmiddag oor hierdie saak het ek vir Wendy Kahn van die Suid-Afrikaanse Joodse Raad van Afgevaardigdes. Wendy Kahn, good afternoon and welcome to Nuusfokus. Thank you so much. Wendy, David Teeger, it's causing quite a furor, and you guys also reacted on it. Just tell us how you feel about the whole situation. Well, we believe that there should be no form of any racism in sport, and to have anti-Semitism right here in our own country is unacceptable and deeply disappointing. What is it about the David Teeger incident that specifically bothers you? Is it only the fact of anti-Semitism or the fact that he was taken off as captain? The fact that he was removed as captain is deeply anti-Semitic. It's basically just saying you don't want a Jew as captain of your team. He was exonerated. There were statements made by Teeger at a Jewish event last year, and the Palestinian Solidarity Alliance took umbrage with that. There was a full inquiry by an independent adjudicator, Advocate Wim Trengove, last year that fully exonerated him and said that his statements, there was nothing problematic with his statements and they in no way infringed the regulations of South African cricket. So, you know, there was no reason that Teeger could not be in the team and as the captain of the team. And then suddenly, last week, we see him being stripped of this position. And the only assumption that we can come to is that he was stripped of the position because, you know, it's better, you know, as an anti-Semitic act. They claim that it's for security, but at this point, there has been absolutely nothing shared in terms of what the security risks are. And we really are waiting to see, was it the intelligence, was it state security that came up with this, was it a reputable company, or was it just an excuse for them to get rid of a Jewish captain? Wendy, have you been in contact with Cricket South Africa, with Lawson Naidu or anyone from Cricket South Africa? We did receive a letter this morning requesting a meeting with them, which we will agree to, because we would like to see a just and peaceful outcome to this. And that just and peaceful outcome is that the Jewish captain is allowed to retain his position. It's interesting to see that they also will have a meeting with the boycott, Palestinian boycott, South African boycott alliance in South Africa. Is that something of interest to you?
Well, at the moment, they've got a lot in common with BDS, a lot in common. And then what they've got in common is anti-Semitism. The BDS organization over many years have shown their anti-Semitic intent. There was one concert at Wits University where their protesters sang Die Boele I Jude, shoot the Jew. They've had one of their campaigns, a pram was taken into a Woolworth store with a pig's head in it, which was placed on a kosher shelf. So there are lots and lots of these examples at their events. So I think that it's, it sounds really suitable that they are meeting with an organization like BDS in terms of this action. Have you been in contact with David Teeger and his family? Yes. And what is the emotions how are they feeling about this? Well, I think they're feeling the way that the entire Jewish community is feeling right now. Really, really upset by the emergence of anti-Semitism in a country like South Africa, which has got such firm policies against all form of racism. That a Jewish person can be stripped of a title like this is absolutely appalling. When they talk about security, they never go into any details, and I think that it's really an excuse to get rid of their Jewish captain. Do you, you have said this now a couple of times, do you really think it's just the fact that he's Jewish, or was it the fact that he support Israel in their quest? Well, I think you should, I don't know what you mean by their quests. I'm not sure what you mean by Israel's quests. Well, that's my Free State English coming through. Okay. I think we need to understand that in the last UCT study of the South African Jewish community, over 90% of our community has a relationship with Israel. Many of us have historical, religious, we have family members there. We have a very close relationship, and that's fine. As Jewish South Africans, we are entitled to also have a relationship with our Jewish state. So I'm not sure why that would be a problem for Cricket South Africa. There are many different communities in this country, the Greek community, the Portuguese community, that also have connections to other countries while still being proudly South African. Although right now I'm not sure how proudly I am after these kind of situations. Wendy, do you plan any further steps, official steps in regard of this issue? Yeah, we are looking at all different options, but there's no doubt in my mind that this kind of action goes against the basic tenets of the international cricket. It certainly does, in terms of discrimination and in terms, and those are things that we will not sit idly by. Cricket South Africa want us to believe that there was a mutual agreement between David Teeger and Cricket South Africa. What is your comment on that? I find that very hard to believe, but I was not in a meeting like that. So unless they have evidence to that effect, I know nothing about that. That's Wendy Khan. Thank you very much, Wendy Khan, for making time for us. We appreciate your time. No problem. Thank you. Keep well. Bye. Dis Wendy Khan van die Suid-Afrikaanse Joodse Raad vir Afgevaardigdes wat met ons gesels het. Dis baie moeilik om mense te kry om oor hierdie saak te praat, mense wat naby aan die saak is, omdat daar soveel risiko's vir hulle op die spel is, om dalk geviktimiseer te word op een of ander manier. So mense moet nou maar so rondom die saak so naby as moontlik probeer kom. Ek het in hierdie poging dus het ek toe nou gaan kers opsteek by David Boonsaier van 'n rapport wat gister deel was van die span wat oor hierdie saak rapporteer. En hier is my gesprek met David Boonsaier van 'n rapport.
Ja, Isak, Cricket Suid-Afrika het uiteraard in hulle verklaring wat Teeger se ontheffing as kaptein aangekondig het hulle gesê, jy weet, hulle vrees dat daar protesoptogte kan uitbreek tussen net sy pro-Palestynse betogers of betogers wat pro-Teeger se standpunte is. Maar ons het met bronne gaan praat wat direk betrokke is by die veiligheidsreëlings by hierdie stadions, by die cricket onder 19 cricket wêreldbeker wat Vrydag begin. En hulle elkeen sê daar's nog nie een dreigement ontvang, het sy teen 'n stadion, teen Teeger, teen 'n span of eens 'n toeskouer. Dit beteken nie daar sal nie jy weet betogings wees nie, maar daar's geen direkte dreigement wat lyk na geweld. So dit strook dan nie met Cricket Suid-Afrika se bewering oor hoekom hulle Teeger verwyder het as kaptein nie. En van ons verslaggewer se nasionale regering of se bronne in die regering en bronne bemoeid met die veiligheidsreëling sê hulle, jy weet, hulle glo dit is 'n boodskap van nasionale regering afgewees aan Cricket Suid-Afrika om Teeger te verwyder. Maar uiteraard Cricket Suid-Afrika en die departement van sport deur monde van die kod wat die minister daar sê, dit ontken daai bewering ten sterkste. Dawie, as 'n mens dan nou kyk na die prosedure wat gevolg is, die aanvanklike ondersoek deur Wim Trengove, dan lyk dit vir my was hulle nie tevrede met Wim se uitspraak gewees nie en wil hulle van hom ontslae geraak. Ja, ons het sy los en naai die voorsitter van Cricket Suid-Afrika se raad spesifiek daar gevra, jy weet, as hulle optrede dan net dryf hulle nie in teen advokaat Trengove se ondersoek wat hulle aangevra het. En hy sê toe nee, jy weet, dit is ander sekuriteitsrisiko's, jy weet, wat hulle besluit nou hierdie besluit nou laat maak. Nou, ek kyk, met die nuwe jaarstoets tussen Suid-Afrika en Indië, was daar vir 'n Palestynse betoging buite Nieuweland gewees. Maar dit was nie gewelddadig nie en ek dink dit was deel van 'n opbreking. Daar was ook mense met Palestynse vlae gewees. Wat die toets baie gewoon het en daardie vlae is afgevat aldus, jy weet, reëls van die internasionale kriketraad, nie plaaslike kriket nie. Maar ek dink so 'n voorval en dan was daar nou weer hierdie naweek 'n groot pro-Palestynse betoging in Kaapstad gewees, die inseepunt. En dan natuurlik ook die Suid-Afrikaanse regering se saak verlede week voor die internasionale geregshof teen Israel. Dink ek het ook beslis 'n rol gespeel in Cricket Suid-Afrika se oorweging so om vir Teeger van sy pligte te onthef. In die verklaring of die lossing Cricket Suid-Afrika wil dit laat klink asof die besluit 'n amper gemeenskaplike een is. Maar as 'n mens kyk na die foto wat julle het van David kort nadat hy die nuus verneem het, dan klop daai feite ook nie met mekaar nie. Nee, glad nie, Isak. En ons inligting is ook van so 'n aard dat Cricket Suid-Afrika al, ek dink, het sy maandag of dinsdag, jy weet, vir Teeger genader het en gevra dat hy nie vrywillig van die kapteinskap afstand doen. En hy het toe geweier. En dit het toe die Cricket Suid-Afrika genoot om 'n raadsvergadering donderdag aand te hou waar die besluit geneem is om van sy pligte te onthef en hy is toe Vrydagoggend ingelig van hy en die span is toe Vrydagoggend ingelig van hierdie besluit. En ek dink daai foto, jy weet, spreek boekdele. Jy weet, hulle is ingelig net voordat hulle pette moes ontvang vir die toernooi en ek wil jy kan sien op daai foto die res van sy span, maar as jy na die voorspan kyk, almal regelik maar Teeger maar Brabeck. Heeltemal verstaan en natuurlik, jy weet, jy's 'n jong man wat gister vorige dag gejaar het en nou word jy verneem nou word hierdie voorreg ontneem om kaptein te wees van jou span op 'n toernooi op tuisbodem. Ek dink dit moet uiteraard maar baie hartseer wees. Dawie, kon julle agterkom op wat die tipe risiko's is en die advies wat KSA ontvang het? Maar ons het vir Cricket Suid-Afrika direk gevra, jy weet, deel met ons die risiko's wat julle beweer julle gekry het en hulle het by monde van hulle uitvoerende hoof, amptelike woordvoerder en by Van Los na die almal baie om daai inligting te deel. En soos ons sê met die bronne wat ons gepraat het wat direk betrokke is by om te verseker dat hierdie toernooi veilig verloop, jy weet, hulle almal sê daar is nie enige direkte dreigement te sterk gewees. Nou wat ons nou verstaan half ook van bronne binne Cricket Suid-Afrika is dat daar's 'n vrees dat sal daar betoging uitbreek dat dit gewelddadig kan raak omdat hierdie so is dit al 'n vernetelike of 'n sensitiewe kwessie is op die oomblik die Palestynse kwessie.
Maar dan sê van die veiligheidskenners, jy weet weer vir ons, maar dan strook dit nie net om vir Teeger te verwyder as kaptein nie, dan sê jy hom uiteraard heeltemal uit die span uit wil verwyder. Ja. Maar verwyder jy hom net as kaptein, maar jy hou hom in die span. So die speler met wie die sogenaamde kwessie daar is nog steeds in die span, gaan nog steeds speel en ek dink gaan nog steeds 'n beduidende rol vir die span speel. Hy is een van hulle beste spelers in die beste nie. So jy weet dit maak nie vir veiligheidskinders, dit maak nie vir hulle sin om te sê verwyder hom net as kaptein, maar nie as speler uit die span uit, want dan beloop jy nog steeds die risiko dat mense gaan kom betoog teen hom. Maar ek dink Kriket Suid-Afrika sien hierdie half as 'n manier hoe hulle kan onderhandel met sê maar pro-Palestynse betogers, om dan verder te sê, hoorie, maar ons het nou hierdie toegewing in julle gemaak deur vir Teeger as kaptein te verwyder, jy weet, kom ons nou ook te vermoed nie betogings te hou nie. Ek dink dit is wat Kriket Suid-Afrika se standpunt is, maar hulle wil nie daarop kommentaar lewer en hulle staan by hulle aanvanklike verklaring wat Vrydag uitgereik is. Kyk, 'n mens kan nou seker in die lig van die geskiedenis van radikale dit is nou nie regtig moslimgroepe nie, dis terroriste groepe wat dalk die moslimgeloof aanhang, maar mens kan nie voorspel wat hulle gaan doen nie. Maar op 'n manier is dit tog ook in Suid-Afrika het ons nie regtig so 'n groot risiko. Nee, glad nie, Isak. En ek as jy vat, jy weet, ek dink jy weet meeste van hierdie pro-Palestynse betogings is almal vreedsame betogings, jy weet. Ek kan nie, en jy weet, in Suid-Afrika was daar miskien daai een waar daai middag bietjie handtyd geruk ek in Seepunt, ek dink Oktober verlede jaar, maar ek bedoel daar's ook nou nie, jy weet, grootskaalse geweld gewees nie, dis maar die polisie wat met die betogers, jy weet, daaks geraak het. Vat nou weer byvoorbeeld die afgelope Saterdag, was daar 'n massiewe groot pro-Palestynse betoging, jy weet, vir vrede gewees hier so in Seepunt gewees. En dit het vreedsaam verloop sonder enige kwessies, minimale polisieverteenwoordigheid of teenwoordigheid. So ek jy weet dit strook ook nie met die realiteite van wat ons al in Suid-Afrika gesien het nie. Dan wil ek by jou weet, Dawie, die betrokkenheid van Zizi Kotwa of sy verskyning op die toneel wil ook vir my so effe verdag lyk. En nou weet ek vra nou eintlik vir jou 'n baie leidende vraag, maar julle het nou redelik intens ondersoek gedoen na hierdie kwessie toe. Dit lyk vir my bietjie verdaag. Ja, dit was vir ons ook verdag geweest dat die besluit aangekondig is 'n paar dae, jy weet, nadat Zizi Kotwa die span gaan toespreek het verlede maandag. Ek dink miskien het ek my antwoord caveat het gesê, jy weet, Zizi en sy woordvoerder ontken ten sterkste dat hy ingemeng het en sê en beweer, jy weet, hulle het nie die magte om in te meng by die aanstelling van 'n kaptein van 'n nasionale span. Maar ons het met mense na aan Teeger gepraat en na aan die onderwysingsspan wat vir ons gesê het dat Teeger baie ongemaklik was met die toespraak wat Kotwa verlede maandag vir die span gegee het en dat hy wou by KSA of vir die bestuurspan van die span geweet het, was Kotwa se toespraak van toepassing op hom gewees, want hy het baie ongemaklik daarmee gevoel. En van die ander bronne wat ons van gehoor het, jy weet, sê Kotwa se toespraak, alhoewel hy nie vir Teeger direk genoem het nie, blyk dit dat daar tog 'n dwarsklap na Teeger se kant toe kon gewees het. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Jy kyk na nuusfokus hier op Nuuspod, dis 28 minute oor 1. Dis baie interessant dat Kriket Suid-Afrika besluit het om volgende week met die South African Boycott, Divestment and Sanctions Coalition te praat. Dis 'n pro-Palestynse groep en dan ook met die Suid-Afrikaanse Joodse Raad van Afgevaardigdes. Ek het die SABDS geskakel en met Nazim gepraat en gehoor of hulle met ons sal praat. Hulle het egter hier is hy sê ons kan hom 25 voor 2 bel. OK. So ons gaan nou gou die minister se kommentaar kry by monde van sy woordvoerder Lita Mpondwaba.
No, sir. The minister has no role or influence in captains of national teams. We noted the CFA statement and we've got nothing to add to that. Are you, will the minister then be happy about the fact that that David Teeger should stay on as captain? Sorry? Would the, No, sir, I said, so you've got nothing to add, sir. The minister does not interfere in the captaincies of national teams. The sports federation, the associations deal with that, sir. We have no role in that. So we won't comment on that. The minister did communicate, sir. The minister visits the team as he does with all our national teams before they go to World Cup. To encourage them to win the World Cup and to express the message of the country is behind them. That's what the minister does before all the teams go to the World Cup as it is as under 19 team. It was nothing out of the ordinary. Okay, so that you won't have a problem then with the fact that David Teeger stay on as captain? Sorry? You won't have a problem then that David Teeger stays on as captain? I'm not going to comment on that, sir. And I said repeatedly, we don't interfere in the captaincy of national teams. Jy is by Nuusfokus ingeskakel hier op Nuuspod 1331. Ek praat nou met Jody Hendrik, sportjoernalis. Jody, goeiemiddag, baie welkom by Nuusfokus. Jody, die geval David Teeger, kom ons val weg en kry sommer jou algemene indruk van hierdie saak. So David Teeger is 'n jong cricketspeler. Hy was oorspronklik as die kaptein van die Suid-Afrikaanse onder 19 span gekies vir die komende cricket wêreldbeker wat hier op eie bodem plaasvind, maar hy het vroeër of verlede jaar, laat verlede jaar het hy 'n uitspraak gemaak rondom die hele Israel-Hamas kwessie en hy het gesê hy is pro-Israel. En dit het toe 'n bietjie van 'n storm veroorsaak daar by Cricket Suid-Afrika. En daar's 'n ondersoek geloods deur 'n baie bekende regskenner. En hulle het uitgevind hulle het bevind dat hy eintlik binne sy reg was as ons praat van vryheid van spraak. Nou jy sal ook onthou dat daar gelede was 'n hofuitspraak in die Grondwethof rondom vryheid van spraak en haatspraak. En hulle het bevind dat dit nie haatspraak was nie en dat hy binne sy reg was in vryheid van spraak. Nou, Cricket Suid-Afrika moet die toernooi, die onder 19 cricket wêreldbeker van volgende week of van die week af, moet hulle aanbied en hulle het 'n bietjie laat die toekenning van die toernooi gekry. Dit sou oorspronklik in Sri Lanka plaasvind en as gevolg van politieke onstabiliteit in Sri Lanka is dit na Suid-Afrika geskuif. Nou, Cricket Suid-Afrika het verlede week in 'n verklaring gesê dat hulle het vir hom of 'n Teeger ontneem van die kapteinskap van die onder 19 cricketspan. En die redes wat hulle gegee het, ek het daardie verklaring baie intens gelees, is dat hulle sê daar's verskeie veiligheidsaspekte wat in ag geneem moet word en hulle glo nadat die uitsprake wat hy verlede jaar gemaak het dat die veiligheid van die hele toernooi en ook die Suid-Afrikaanse onder 19 span in gedrang kan bring. Nou, ek glo nie noodwendig die stelling nie. En ek wil jou net 'n voorbeeld gee dat in 2023 verlede jaar het Suid-Afrika die onder 20 rugby kampioenskap aangebied, die vroue cricket wêreldbeker sowel as die netbal wêreldbeker en daar was verskeie veiligheidsmaatreëls in plek om te verseker dat niks gebeur nie en ek dink as hulle byvoorbeeld Cricket Suid-Afrika nou daar dieselfde voorbeeld volg en die reëls, die veiligheidsreëls in plek het dat hulle vir al die groot toernooie, sporttoernooie in Suid-Afrika het dan sou daar nie 'n probleem gewees het nie. En dit het my ook die vraag laat ontstaan dat sou hy byvoorbeeld sê hy was pro-Hamas, sou daar dieselfde tipe terugvoering gewees het wat ons nou kry. Jody, jy kom nou al baie jare met sportverslaggewing saam. Jy ken die sportwêreld van Suid-Afrika deur en deur. Dink jy werklik
daar sou 'n veiligheidsrisiko wees? Die kort antwoord is nee, Isak. Soos ek gesê het, die voorbeelde net verlede jaar 3 groot internasionale sportgebeure in Suid-Afrika waar veiligheidsmaatreëls kernbelang was en daardie sportgebeure het aangegaan sonder enige insidente gegeewe die Rusland-Oekraïne kwessie gegewe wat ander goed in die wêreld aan die gang was, net in ons buurland Mosambiek waar daar die terroristegroepe in Cabo Delgado is, wat baie naby aan ons is, en ek dink net nee, daar sou nie die komende cricket wêreldbeker onder 19 toernooi wat later die week begin, ek kan nie voorsien dat daar so 'n groot veiligheidsrisiko was dat hulle vir Teeger as die kaptein van die span moes ontneem nie. Is dit 'n onreg wat Cricket Suid-Afrika hierdie jong man aandoen? Wel, my persoonlike opinie is, ek dink, ja, dit is. Hulle kon, daar is geen rede, hy is 'n fantastiese cricketspeler, ek volg hom al van skool daar af, 'n fantastiese leier ook, en dit is hoekom hy as kaptein van die span gekies is. En ek dink net, ja, dis 'n bietjie van 'n onreg, hy is gelukkig nog steeds in die span en in die groep vir die toernooi, maar hy sal nou ongelukkig nie vir die span kan aanvoer nie, met die komende toernooi. Mens sukkel nou om kommentaar by Losse Naidu en Cricket Suid-Afrika te kry, maar dink jy, mens behoort ergens wil dit sê, hoor julle is verantwoordelik, julle moet verantwoording neem vir 'n besluit soos hierdie? Kyk, natuurlik, die globale politieke konteks moet in ag geneem word, en soos ek verwys het na daar's nie net die Hamas kwessie in Israel met Israel nie, daar's ook die Rusland Oekraïne byvoorbeeld waar daar teen atlete van Rusland opgetree was of selfs atlete van lande wat Rusland ondersteun het. So jy moet kyk na die globale konteks en ek dink dit is wat Cricket Suid-Afrika gedoen het. Ek dink egter hulle het hulle self vir die voet geskiet, hulle was te vroeg. Daar was geen nodigheid om hom van die kapteinskap te ontneem nie. Ek dink dit gaan ook 'n bietjie die toernooi wat nou die week begin bederf, want mense wat nou noodwendig dalk van die wedstryde sou gaan kyk, sal nou sê nee, maar julle vat 'n politieke standpunt en dit is nie wat ons in sport wil hê nie. Ons het al ook in die verlede gesien dat dit gebeur, dat dit 'n groot impak het op die aantal toeskouers byvoorbeeld wat wedstryde bywoon. So ek dink hulle het 'n bietjie van die glans ook van die toernooi afgeneem. Dis Jody Hendricks, sportjoernalis, baie dankie Jody dat jy tyd gemaak het vir ons program. Baie dankie Isak. Groetnis. Jody Hendricks daar, sportjoernalis, RSG kommentator, wat so 'n bietjie van sy kennis met ons hier op nuus fokus deel. Ek het intussen pas 'n boodskap gekry van die Palestine Solidarity Alliance se Nassim, en ek gaan hom gou bel om gou met hom te gesels. Hulle het 'n verklaring uitgereik oor die David Teeger saak en hulle vreugde te kenne gegee dat hy ontsê is van sy kapteinskap. So ek gaan net hierna gaan ek gou met Nassim gesels oor hulle standpunt rondom die saak. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for you vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co. Welkom terug 1338, jy is by Nuus Fokus op Nuuspod. Ons gesels oor die geval David Teeger wat deur Cricket Suid-Afrika as kaptein geskort is na uitlatings deur hom, pro-Israeli uitlatings deur hom. Ek het vir Nazim Adam
op die lyn. Hy is van die Palestine Solidarity Alliance. Good afternoon, Nazim. Welcome to Nuus Focus. Is 'n plesier, middag na almal. ABSA, vang jy my nou? Nou maar lekker, dan gesels ons Afrikaans. My Afrikaans is nie so goed nie. As dit 'n groot woord is, dan gaan ek weer Engels. Is alles reg. Ek praat mos maar Vrystaat Engels, jong. So ons is altyd in dieselfde boot. Ja. Nazim, julle het mediaverklaring uitgereik waarin julle tevredenheid uitspreek oor die skorsing van David Teeger as kaptein van die onder 19 Suid-Afrikaanse cricketspan. Gee net vir ons julle standpunt hieroor. So, is 'n lang tyd wat ons met die besigheid deel met Cricket South Africa. Toe David Teeger daai onverantwoordelike statements gemaak het, dat hy die, ek lees dit nou vir jou, I am not the true hero, the true rising stars are the young soldiers in Israel, and I'd like to dedicate this award to the state of Israel and every single soldier fighting so that we can love and thrive in the diaspora. We took issue with his statements in that it was divisive, it was hurtful to those people that were sympathizing with the many people who at the time had already been killed by the Israeli army, children, women, or we see daily, Al Jazeera, 23,000. So we were very upset with that, and so were a number of cricket clubs and individuals, and people were phoning us and saying, "What are you doing? This is unacceptable." Others were saying that if a Muslim player to say "Viva Hamas," they'd be kicked out straight away. The unfairness. So we decided to write to Cricket South Africa, and that's I can check when it was 17th of November, and we asked them to investigate this, and we saw it as prejudiced and divisive and hurtful and propagating for war and insensitive, obviously. And our concern was that if David Teeger can make such statements and support Israel, which three human rights organizations have, after much research, found to be an apartheid state and nothing less than that. We're talking of Beit Salem, the Jewish Israeli Human Rights Organization, Human Rights Watch, and Amnesty all found Israel as an apartheid state. And here we're sitting in a building, a post-apartheid South Africa, and we still have youngsters celebrating Israel. Firstly, if you are a South African captain, your allegiances are to South Africa. That was our concern. Secondly, you cannot be celebrating people who are busy with a genocide. And then thirdly, you cannot say that they are fighting so that you can love and thrive in the diaspora, because then you are presenting the sense that Jews are unsafe in this country. And so we took issue with that, and we've asked Cricket South Africa to follow their disciplinary processes, because this was morally and ethically not the right statement for a captain of a national team to be making, and we had hoped that they would deal with it accordingly and counsel this youngster. But we really did call for him to be dropped as the captain, so we welcome that decision that they've made now. I know they are saying it because they were worried about threats, and that's just ingenuous. They understood politically that after South Africa made such a damning case against the genocide at the International Court of Justice, there was really no way that they could have someone who is so pro-Zionist and so pro the Israeli Defense Force. And we see the atrocities because these soldiers are posting all the nonsense that they are doing on social media. And they just had no leg to stand on to keep him as captain. So, but can I net say in Afrikaans? Yeah. Cricket South Africa is in 'n gemors, and they made this
thing bigger and worse than it could if they had to just deal with it in a human and consultative way right from the beginning. Now they've upset us, they've upset the Jewish community. They really don't have a leg to stand on. But we are really, really welcome that some action is taking place and that we cannot go around. I know there's freedom of speech, but there's limits to it. We get you can't be saying things that are hurtful to others. And if we look at their legal stand, Wim Trengro, he's saying that it's freedom of speech and it's not against their code of conduct because it wasn't made on their platform. But once you are appointed the national captain, every platform is a platform for cricket. So we didn't we didn't buy Trengrove's ruling. It was a very narrow brief anyway to Trengrove. And we don't want to take issue. We don't want to go into the legal issues with him about freedom of speech. We maintain that it was silly, to say the least, that he made and that he wasn't educated, he wasn't counseled, and that was the second demand. The first, he must be dropped as captain, and the second, that he must be counseled and he must be corrected. We don't want to destroy him as a young cricket speler. He moet nog aangaan. So we said to him, we said to Cricket South Africa, but only now, only this morning, did we get a letter from Cricket South Africa to say they're willing to meet with us. What's the possibility of taking into account that he's an 18-year-old boy, that he's an 18-year-old Jewish boy taking allegiance with his country? So, if his country is Israel, he must go play cricket for Israel. He's a South African national captain. Yes, there are Jews here in this country that we work with every day. And many of them are supporting our position to saying that Israel is an apartheid state and the days have come when you cannot say, and they can no longer hide the racism of Zionism behind Judaism. They are corrupting the religion of Judaism with their political agendas. And young people like Teeger and many of the Zionists are falling for that propaganda and misleading and destruction of a very great religion. And but we don't want to get into that. We're saying it doesn't matter if he's Jewish or whatever. We never attacked his religion. We are saying, Teeger, you have been appointed as a captain. Cricket South Africa, how do you appoint a captain that is celebrating those people who are perpetrating mass murder? How do you do that? It is untenable after we have taken our case to the ICJ that any national South African captain can stand with Zionism and the apartheid state of Israel. It's not acceptable. It just goes against the grain of what our country stands for in terms of non-racialism, anti-racism, anti-bias, and about taking people. If you are a captain, you are supposed to be a unifier. You can't have narrow Zionist views and expect everyone then to just accept it. What he's done and the way Cricket South Africa has reacted has been very divisive and very hurtful to those people who are seeing and feeling the suffering of the Palestinian people. Out of 38 clinics and hospitals in that Gaza Strip, there's not even one that is functioning. One is on a shoestring function. They've bombed 36 hospitals. They've killed over 100 journalists. How is it that you can still celebrate that? We're not going to accept that. As freedom-loving South Africans, some of us who were involved in our own struggles against apartheid to change our country for the better, who love and appreciate our nation, support our cricket and soccer and rugby teams, we want it to be based on values-based. It must have a meaning. It must have a sense of humanity. And it can't just be symbolic if you take the knee. You must take the knee understanding what is the reason you're taking the knee. You are standing up for a value and a principle of equality and justice and freedom for all people. What we have in our country, we want it for the Jews, we want it for the Palestinians, we want it for everyone in the world. Nazim Adam, thank you very much from the Palestine Solidarity Alliance of South Africa. Thank you very much for making time for us. Is 'n plesier en dankie dat jy my aangaat. Goed gaan, Nazim. Okay, lekker dag verder. Bye bye.
Nasim Adam van die Palestine Solidarity Alliance of South Africa. Volgende gesels ek met die DA se Veronica van Dijk, woordvoerder vir die DA oor sportaangeleenthede. As ons terugkom, net hierna, gesels ons met haar. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. 13:50, jy kyk na nuusfokus hier op Nuuspod en ons gesels volgende met Veronica van Dijk van die DA. Veronica, baie welkom hier op Nuusfokus. Middag Isak en middag ook aan die luisteraars. Veronica, die DA het 'n media verklaring uitgereik oor die geval David Teeger. Kom ons hoor gou by jou, wat is die party se standpunt oor hierdie saak? Kyk, ons het vandag die media waarna jy verwys. Die DA het 'n paar jaar aansoek formuleer ten einde die risiko-evalueringsverslag wat deur Cricket Suid-Afrika genoem word te bekom. Hierdie verslag, glo ons, is deurslaggewend om die grondslag te verstaan waar Cricket Suid-Afrika sy besluit geneem het om Teeger van die kapteinskap te ontneem. Cricket Suid-Afrika gaan dus via hierdie paar aansoek moet bloot lê, wie hulle sekuriteitsontleders en kundiges is wat oor die veiligheidsrisiko gevolgtrekking gekom het en op grond waarvan, en hulle moet ook die regimente verskaf wat hulle ontvang het wat aanleiding gegee het tot die besluit. Ons gaan ook formeel 'n versoek op 'n skrywe rig aan Cricket Suid-Afrika om dringend 'n besluit te heroorweeg teen Vrydag 19 Januarie en dit om te keer by gebreke waarvan die party die saak na die Suid-Afrikaanse Menseregte Kommissie sal eskaleer. Wat nou van hier af, hoe sorg julle dat hierdie goed gebeur? Ekskuus, Isak, ek kon nie lekker hoor nie. Hoe sorg julle dat dit wat julle doen gebeur, dat dit tot uitvoering kom? Kyk, ons van die DA se kant af neem ons hierdie verskillende stappe, Isak, en soos jy weet, op hierdie stadium lyk dit dat dit 'n politieke beweging of 'n politieke besluit is. En ten spyte daarvan dat Cricket Suid-Afrika aangedui het hierdie ontheffing van hom weens veiligheidsredes is, en dat hulle adviseer is van betogings en moontlike konfrontasie en selfs geweld, is dit vir ons eerstens vreemd geweest dat hy hierdie kapteinskap weggeneem is, maar dat hy steeds in die span gehou word. En ons voel net as daar werklik regimente was, sou hy glo ons heeltemal in die span gelaat gewees het. En die mediaberigte rakende die veiligheidsrisiko aannames wat dit word weerspreek in hierdie aannames en dit dui op 'n gebrek aan tasbare bewyse rakende enige bedreigings vir die span, aangesien senior amptenare, soos jy natuurlik ook weet en raak gelees het in die media, verantwoordelik vir die beveiliging van cricket byeenkomste en ook bronne binne die staatsveiligheidsagentskappe en die polisie en sekuriteit kenners, almal het die afwesigheid van hierdie wesenlike dreigemente die afwesigheid daarvan bevestig. So in die lig van hierdie onthullings, glo die DA sterk dat die geproklameerde veiligheidsbedreiging waarskynlik 'n loopskerm is vir wat blyk 'n politieke besluit deur Cricket Suid-Afrika te wees en met hierdie stappe wat ons dus neem, gaan ons bewus die onus op die ou einde op Cricket Suid-Afrika om die teendeel daarvan te bewys. Ek wil ook net van my kant af namens die DA beklemtoon dat Cricket Suid-Afrika se besluit om Teeger
sy kapteinskap net vir die wêreldbeker toernooi te verwyder op grond van sy geloof en oortuigings ongrondwettlik is. Cricket Suid-Afrika het primêre plig om die oppergeveld van die regte handhaaf en ek dink dit beteken die beskerming van die regte van spelers insluitend hulle regte op vrye uitdrukking, geloof, gewete en godsdienst teen diegene wat geweld teen hulle sou pleeg. Cricket Suid-Afrika moes dus bloot hulle sekuriteit opgeskerp het. En ek wil ook niet sê dat die DA bly verbind daartoe om die beginsels wat in die handves van menseregte vervat is, te verdedig en sal alle nodige stappe doen om te verseker dat geregtigheid en regverdigheid in Suid-Afrikaanse sport seëvier. Veronica, mens kan nou nie regtig iets klinkklaar hieroor sê nie, maar mens wonder tog oor die minister se betrokkenheid hierby, druk van ministerskant af op Cricket Suid-Afrika. Daar is definitief waar 'n rookie trek is 'n vuurtjie en ek dink met hierdie versoek van ons, die paai versoek, Isak, gaan dit ontbloot word presies wat die motivering was agter hierdie besluit. So dan sal ons ook 'n beter idee in watter mate dit dalk polities motiveer is. Die Menseregte Kommissie, gaan hulle enige tande hê om iets aan te kan doen? Kyk, ek dink die belangrikste stap hier se kant af is eers om te wag, om te kyk of Cricket Suid-Afrika hierdie besluit hulle gaan heroorweeg. Want het tot die 19e wanneer die wêreldtoernooi in aanvang neem, het hulle natuurlik tyd om dit om te keer. En ek glo dat by gebreke hiervan is daar voldoende motivering om dit na die Menseregte Kommissie te wys. Veral omdat ons weet dat, soos ek ook vind, dat daar dit teen die handves van regte soos verskans in die grondwet is. Baie dankie, dis Veronica van Dijk van die DA wat met ons gepraat het. Veronica, baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het. Alles van die beste. Dankie, mooi. Groetnis. Nou ja, dit is so 'n bietjie gekrap aan die saak David Teeger. Kom ons kyk wat verder met hierdie storie gebeur. Dis hoe dit ook al sy, is dit een van die groot stories die afgelope tyd wat voortvloei uit Israel se oorlog teen Gaza, teen Hamas, en kom ons kyk waarheen gaan hierdie storie. Ons praat môreoggend weer verder met mekaar op Stroomop. Groetnis. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.